My naam is Cindy Miller. Ek is 24 jaar oud. Ek kom van Kroonstad in die Vrystaat. Ek is 'n kleuterskoolonderwyseres. Een woord wat my beskryf is spontaan. Ek is hier vir Pieter omdat ek het sy profiel gelees en ek het hom op die TV gesien en toe besluit ek dat hy moontlike ek het gesien hy's 'n baie gemaklike persoon en ek het gedink dat ons persoonlikhede dalk goed oor die weg sal kom en maar net die ervaring en ondervinding en maar net vir die hele experience en dis hoekom ek ingeskryf het. 'n Boer is 'n boer wanneer hy op 'n Sondag na kerk, maar net omdat hy so lief is vir die plaas, 'n draadjie sal gaan ry, net om te kyk of alles nog reg is op sy landerye en sy familie of wie ook al by hom is wil saamvat om die ervaring te deel en om trots te wees op sy wat hy doen. Iets wat die boer van my weet is dat ek is 'n baie liefdevolle mens. Ek hou van aandag. Ek hou daarvan om te kommunikeer met die persoon en ook ek hou daarvan om by pelle te kuier en ek is baie geduldig en dis wat die boer maar van my moet weet. Die boer moet my kies omdat ek dink ek sal 'n goeie lewensmaat vir, nie net vir 'n boer, maar vir eintlik vir enigiemand kan wees. Ek is, soos wat ek gesê het, baie liefdevol en ek is 'n gemaklike mens om oor die weg te kom sonder baie draadwerk en as die boer my kan kies, sal dit wonderlik wees. En dan kan ons saam groei, in 'n verhouding groei of selfs al is dit net as pelle groei, maar dis hoekom die boer my kan kies. 'n Vrou se rol op die plaas is om haar man 100% te ondersteun in wat hy doen, want dit kan soms 'n baie stresvolle beroep wees om te boer en sy vrou moet net daar wees, 'n toevlug wees vir maak nie saak wat gebeur op die plaas, sy moet daar wees vir hom en hom ondersteun en net help waar sy kan. Hi Pieter, dis Cindy. Ek is bly dat jy my brief gekies het om hierdie wonderlike ervaring saam met jou kan deel. Ek hoop ek gaan verder in die kompetisie, maar as ek nie, is dit ook maar so bedoel, want ek glo dat God het 'n plan vir elkeen en ek glo dat as dit moet, wat moet gebeur, sal gebeur en sterkte met jou keuse.